Goeiedag, baie welkom hier saam met ons by ons oordenkingtyd saam. Ons is hier in die woorde van Jesus en veral oor sy intimiteit en liefde van die Vader. Johannes 14:10 sê hierdie woorde: "Glo jy dan nie dat ek in 'n hegte verhouding met die Vader leef en hy met my nie?" Nou, Jesus vra, glo jy nie dat ek en die Vader een is nie, in 'n hegte verhouding met mekaar staan nie? Vir interessantheid, hierdie is die woorde wat Jesus se kruisiging massief aangewakker het. Vir die godsdienstige Jode was hierdie woorde van godslasterlik. Jesus stel homself gelyk aan die Vader. En vir die Jood was die Vader, was God een. Hoor Israel, ons Here is die enigste Here. So hulle het nie God die Vader, God die Seun en die Heilige Gees, die drie eenheid, enigsins gesien of gesnap of geglo nie. En Jesus vra hier, glo jy in die drie eenheid? Glo jy dat ek en die Vader, ons is twee, maar eintlik is ons een? En dan later dan sê hy, en die Heilige Gees wat kom, wat deel is van die Godheid. So Jesus het hier profound teologiese stellings gemaak. En die vraag is, glo jy dit? Glo jy dat Jesus die Seun van God is, wat gesterf het, en dat hy een is met die Vader, en dat wanneer jy hom aanneem, neem jy die Vader aan, en ontvang jy die Heilige Gees, en leef jy in hierdie unity, in hierdie drie eenheid liefdevolle verhouding van die Godheid. Hierdie is 'n groot uitnodiging. En die vraag is, glo jy dit? Glo jy in die drie eenheid? Glo jy in die Heilige Gees? Glo jy in Jesus? Glo jy in die Vader? En glo jy dat alles saambind in een wese van my en jou, ek en jy saam in God? Kom ons bid, dat ons sal verstaan hoe groot is dit wat Jesus hier sê. Hemelse Vader, hoe Jesus die teologie geskuif het van God die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Hoe hy gesê het, hy is een daarmee en die Godheid is een, maar toch drie. En hoe ek en jy genooi word om deel te word van. Heer, help ons om dit te verstaan. Help ons om elke dag te geniet. Ons is deel van die drie eenheid God. Ons is deel van die goddelike span wat verandering bring. Dankie daarvoor, Here. Vul ons harte, vul ons oë en gedagtes met die openbarings van hoe groot is U. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.